Welkom terug by die oordenking en ons het hierdie week nou al lekker lank in die woestyn gestap en bietjie stil geword en beter probeer luister en wat God vir ons wil sê. En ons kyk nog hierdie heel week na die teksvers Matteus 4 vers 1 tot 11, soos jy het gemis het. Gaan kyk daarna, gaan lees dit en kyk op ons webtuiste na die vorige oordenkings waaroor dit gaan. Nou tot en met vandag het ons gesien hoe Jesus deur die Gees gelei word in die woestyn in 40 dae en 40 nagte sonder kos en dan kom die duiwel en hy versoek hom 3 keer baie vinnig op mekaar en Jesus het krag nodig en dan antwoord Jesus elke keer, die 3 kere wat die duiwel hom versoek, antwoord hy hom uit Deuteronomium uit. Hy gaan terug na die ou skrifte toe en hy antwoord die duiwel met skrifte. En ons vertel die teks verder op Matteus 4 vers 10. Maar Jesus sê vir hom, gaan weg, Satan, want daar staan geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen. Sien, wanneer ons onttrek in die woestyn in, kom daar versoekings oor ons pad. En dis nie God wat dit oor ons bring nie. Baie keer kom die duiwel en hy kom versoek ons met allerlei dinge. Jesus het ook versoekings gehad en baie keer omdat ons versoekings ervaar, voel ons skuldig. En ons voel ons kan juis dan nie na God toe gaan en na Jesus toe gaan en met hom hieroor praat nie. Maar Jesus sê, jy moet juis na my toe kom, want ek weet waardeur jy gaan. Ek is self versoek. So kom sê vir my, wat is die dinge wat jou versoek op die oomblik? Wat is die dinge wat jou deurmekaar maak? Want sien, in ons woestyntyd, wanneer ons stil word, hoor ons stemme. En van die stemme is God se stem wat vir jou dinge probeer sê, en van dit is die duiwel se stem wat vir jou ander dinge probeer vertel. En ons moet daardie onderskeiding kry oor wat is wat. En wat wil God vir ons sê en wat is die duiwel besig om ons te versoek? So wil jy nie vandag gaan en bietjie dink oor wat is die versoekings tans in jou lewe? En ophou skuldig voel daaroor, ophou probeer weghardloop daarvan en gaan na Jesus toe soos wat jy na 'n vriend toe sal gaan en praat met hom daaroor. Sê vir hom, Jesus, hier is die dinge waarmee ek sukkel, hier is die versoekings wat ek voor in die gesig staar. Wil U my nie wysheid gee nie, wil U my nie help hoe om hierdie versoekings teen te staan nie? Hoe om vir die duiwel te sê, vlug Satan, gaan weg van my af, want ek aanbid net een God, die lewendige God wat my gered het. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U verstaan. Dankie dat U weet ons gaan deur versoekings elke dag en dat dit vir ons moeilik is. Here, dankie dat ons na U toe kan kom en hierdie versoekings met U kan kom bespreek. Dat ons nie meer skaam hoef te voel nie en hulle op die naam te noem en sê, Jesus, hierdie is die ding waarmee ek sukkel. Jesus, hierdie is die ding wat my tuister, hierdie is die ding wat my pla, hierdie is die gedagtes wat my kop deurmekaar maak. Gee U asseblief vir ons raad, gee U vir ons hulp, gee U vir ons welstand en wysheid hoe om hierdie te hanteer en oor dit te kom, sodat ons as oorwinnaars uit hierdie woestyn kan stap, sodat die duiwel kan vlug elke keer wanneer ons hom teestaan. Here, ons kan dit net deur U doen en saam met U en deur die krag van die Heilige Gees binne in ons, en help ons om daarin gehoorsaam te wees, om by U voete te kom sit en net soos met 'n vriend te kom gesels oor die versoekings in ons lewens, sodat U ons kan leer hoe om dit te weerstaan. Dankie vir U genade, dankie vir U liefde, dankie vir U verstaan dat ons mens is en dat versoekings deel is van ons lewe. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het en hierdie lydenstyd is 'n voorbereidingstyd. So moenie laat dit 'n straf wees nie. Laat dit 'n tyd wees waar jy groei, waar jy sterker word, waar jy krag kry om die volgende dag en die volgende tyd aan te pak, en laat hierdie volgende Paasfees die wonderlikste Paasfees in jou lewe sal wees, waar jy weer kan sterf en opnuut opstaan saam met Jesus. Gaan asseblief na ons webtuiste toe, ons het daar verskeie oefeninge en ook hierdie boek, Die Lent, waarmee ons uit hierdie week uit gesels, kan jy daar kry en bekom, ook by die kerkkantore van ons gemeentes. Gaan kyk gerus daarna, ons gesels môre weer. Totsiens.